Ons lees die oordeenking vir 4 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is O, die vensters van die siel. Die teksvers kom uit 1 Samuel 16 vers 12 waar geskrywe staan: Hy, Dawid, het 'n mooi gelaatskleur gehad, mooi oë en 'n goeie voorkoms. Die oorsprong van die uitdrukking die oë is die vensters van die siel is nie duidelik nie. Dit kom voor in antieke Latynse geskrifte en ook in die Bybel. In Lukas 11 vers 34 staan daar: Die lamp van jou liggaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele liggaam ook verlig. En vers 35 lui: Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. Met die heropening van skole tydens die COVID-19 pandemie het 'n onderwyseres aan my gesê, my oë sal moet glimlag, want my mond is agter my masker. My oë moet my leerders gerusstel en troos. Met my oë moet ek wys dat ek vir hulle omgee, want ek kan hulle nie drukkies gee nie. My liefde vir elkeen moet uit my oë straal. God het in Dawid se oë gekyk. En in Dawid se oë het hy sy diepste menswees gesien, die opregtheid en nederigheid en erbarming, sy diensbaarheid en sy sagte gees, sy integriteit. God het die koning in die skaapwagtertjie raak gesien. God kyk in ons oë. Hy sien ons gebrokenheid, ons pyn en ons weerloosheid, maar ook die flikkering van hoop, ons kapasiteit vir liefde, ons smagting om hom te leer ken, ons bereidheid om hom te volg. Hy sien die vlammetjie van geloof in ons oë, al is dit hoe klein. Here, U kyk in my oë en sien dwars deur my. Ek staan sonder skanse voor U. Neem my aan soos ek is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.